Mike en Frankie se oorlog raak al hoe leliker. Kate se nuwe huurder skep groot onrus en is daar dalk nuwe liefde vir Zara? Dis jou Suidooste voorskou vir 3 tot 7 Augustus en dan wag daar 'n paar verrassings. Dis Joke en jy kyk TV Praatjies. Kom ons spring reguit in die grootste stories van die week. Die spanning tussen Mike en Frankie bereik hierdie week nuwe hoogtes. Mike weier om verskoning te vra vir sy onaanvaarbare optrede en dit maak die situasie net erger. Justin probeer intussen desperaat om vrede tussen hulle te maak, met Amanda wat ook probeer help, maar dinge loop glad nie volgens plan nie. Teen die einde van die week kook emosies oor en die konflik tussen Mike en Frankie eskaleer selfs verder. By Kate sorg haar nuwe huurder vir groot probleme. Lendrey vra haar om hulp, maar sy teenwoordigheid laat Rian onmiddellik ongemaklik voel. Rian raak so oortuig dat Lendrey 'n gevaar vir almal is, dat hy daarop aandring dat Kate hom uit die huis sit. Kate besluit ook om Lendrey oor sy verlede te konfronteer, maar haar eie geheim maak haar situasie teen die einde van die week nog moeiliker. Intussen lyk dit of Nazim dalk bereid is om Lendrey 'n kans te gee. Laat weet my in die kommentaar, wat dink julle van Lendrey? Is dit 'n jy of 'n hy? Op die liefdesfront is daar gemengde emosies vir Zara. Sy stel Carlo aanvanklik teleur, maar kort daarna deel hulle 'n intieme oomblik wat hoop gee vir hulle verhouding. Daardie geluk hou egter nie lank wanneer Carlo spyt is nadat hy 'n foto van Zara op die groep geplaas het nie. En teen Vrydag merk Brendan op dat daar dalk vonke tussen Zara en Fabian begin spat. Nog 'n storielyn om dop te hou is Justin, wat 'n groot besluit oor sy toekoms neem. Terselfdertyd probeer hy alles in sy vermoë doen om Mike en Frankie se verhouding te red. Maar of hy daarin gaan slaag, is 'n ander vraag. Dit lyk beslis na nog 'n week vol drama in Ruitenbosch. Laat weet my in die kommentaar hieronder, wat se storielyn hou jy die meeste van die week en watter nie? En as jy nie die volgende week se voorskou wil misloop nie, onthou om te subscribe en die kennisgewing klokkie aan te sit sodat jy nooit sal misloop wanneer ek 'n nuwe video oplaai nie. Soos altyd, hou die blink kant bo en ek sien jou in die volgende video.